Ek het nou aan die einde gekom van hierdie lappie en wil afeindig. En ons gaan sommer aan u demonstreer hoe om af te eindig. Ek sluit gewoonlik af met 'n glipsteek in die laaste steek van die ry. Dis my glipsteek. Dan sny ons die garing af. Eenvoudig trek die garing dwars deur en dan deur die gaatjie waar afgeëindig is of die laaste steek gewerk is, sit ek weer my hekop in en trek hom weer 'n keer daardeur. Dit gee net 'n baie beter voltooiing van daardie laaste steek wat gewerk is. Wat ons nou te doen staan is om hierdie stert weg te werk. Ons gebruik 'n groot tapisserie naald, sit die garing deur en dan ryg ons deur ten minste 4 steke. Binne in hierdie werk maak seker dat hy nie aan die ander kant, aan die regte kant van of die voorkant gaan wys nie. So ons ryg hom deur. Trek hom effens. En dan waar die wol uitkom, slaan ons so eentjie oor, want dit veroorsaak dat daar 'n knoopie is wat hierdie stukkie garing gaan verseker dat hy nie weer gaan lostrek nie, want hy knoop nou om daardie steek wat gewerk is en trek styf, maar nie te styf nie, knip af en daar's hy.